Ons tema vandag, God is in beheer. Daniël 1 vers 1 tot 21. Daniël se verhaal begin toe koning Nebukadneser van Babel die stad Jerusalem beleer het. Die volkie van Juda het nie verweer gehad teen hierdie magtige ryk nie en hulle is oorrompel. Die pragtige tempelgereedskap is gebuit en boonop het hulle van die mense ontvoer na Babel. Is opvallend dat die skryver hier sê dat hulle na Sinar geneem is. Maar daar was 'n doel daarmee. In Genesis 10 vers 8 tot 10 word daar vertel van Nimrod, die dapper jagter van Sinar. En later in Genesis 11 word die verhaal vertel van die toring van Babel. Die skrywer wou sy lesers herinner aan hierdie dinge en hy wou dit ook duidelik stel dat Daniël en sy vriende hulle in 'n stad met 'n groot reputasie bevind. Wat gaan daar van hulle word? Gaan hierdie jong manne dit ooit oorleef? Gaan hulle nie dalk soog voor die druk van hierdie beroemde stad nie? Vier jong manne wat uittroon bo die adellike krygsgevangenes word deur Aspenas, die hoofbeleidsbeampte, uitgesoek. Hulle moet vir 3 jaar onderrig word in die Babiloniese skrif en taal en hulle moet koninklike kos gevoer word, sodat hulle geestelik en lichamelik sterk kan word. Die groot rede is egter om almal gelyk te stel. Hulle moes nes die ander jong manne van Babylon word. Hulle kry selfs nuwe name, sodat hulle Joodse agtergrond in die vergeetlikheid sal verdwyn en hulle van die Joodse wortels vervreem sou raak. Ja, in Nebukadneser se paleis verloor jy jou identiteit en gedra jy jou soos 'n Babiloniër. In Rome maak jy mos soos die Romeine, so lei die bekende spreekwoord. As jy anders wil wees, is jy in die sop. Daniël waag dig sy lewe deur te versoek dat hulle ander kos kry. Dit sou absoluut teen die grein in wees van sy geloof om nou te moet onrein vleis eet en veral waarskynlik boonop afgodsoffers. Dis iets wat die wet van Moses uitdruklik verbied. Slim man wat hy is, stel hy 'n proeftydperk voor en Aspenas val daarvoor. Die groot risiko wat Daniël en sy vriende bereid is om te loop, weerspieël iets van hulle godsdienstige toewyding. Vir my en jou is die boodskap hierin: leef jou oortuigings uit. Moenie maar net met die stroom saamgaan nie. Die verhaal sluit af met die gedagte dat hierdie vier manne uitmuntend uitgestaan het bo die res, na hulle 3 jaar van opleiding. En Daniël? Hy was in diens van die paleis tot aan die einde van die eerste regeringsjaar van koning Kores. Dus, vanaf 604 voor Christus tot 539 voor Christus, 'n volle 65 jaar. As ons 'n bietjie agter die skerms van hierdie verhaal gaan kyk, sien ons 'n paar merkwaardige dinge. Die skrywer vertel vir ons dat die Here vir koning Jojakim in Nebukadneser se hand oorgegee het. Hiermee wil hy sê dat God altyd in beheer is, selfs as daar onaangename dinge in jou lewe gebeur. Op 'n onverklaarbare manier is hy teenwoordig by ons, selfs in ons oomblikke van swaar kry en beproewing, en hy kan iets goeds daaruit laat voortvloei. Later in vers 9 skryf hy weer eens dat dit God is wat die hoofpaleisbeampte simpatiek gestem het teenoor Daniël se versoek. En in vers 17 sien ons weer eens die hand van God, want dit is hy
wat hierdie vier jongmanne die verstand en die insig en wysheid gegee het. Hiermee wil die skrywer beklemtoon dat God gelowige seën wat getrou hulle godsdienstige oortuigings uitleef, sodat hulle bo ander uitroon. Ons sien egter duidelik dat hierdie manne nie maar net gaan terugsit het en hulle lot gelate aanvaar het nie, maar dat hulle werk gemaak het van hulle situasie. Geestelike groei kom deur self skouer aan die wiel te sit. Gary Player het eenmaal 'n baie goeie golfhou geslaan en iemand het opgemerk dat hy gelukkig was. Gary se antwoord: hoe harder 'n mens oefen, hoe gelukkiger word jou houe. Wanneer ons die verhaal van Daniel lees, sien ons deurentyd dat het van hom volharding gekos het en harde werk om staande te kon bly in Babel en boonop uit te troon bo almal. Ons sien ook dat hy onvoorwaardelik op God moes vertrou. Die verhale van die vier oond en die leeukuil beklemtoon dit. Maar ons sien ook God se beskerming wanneer hy al sy getrou vertroue in God plaas. Die boodskap van Daniel vandag vir jou en my is dat ons nie moet blind staar teen die gevare wat ons moet trotseer nie, maar dat ons God onvoorwaardelik moet vertrou en rustig voortgaan om ons geloof vol uit te leef. God is getrou. Hy sal voorsien, dikwels op die mees asemrowende manier. Ons sien verder ook in Daniel se verhaal God se groot genade, wanneer Daniel en sy vriende in ballingskap weggevoer word, word hulle nie bloot vergeet as gevangenes nie, maar hulle word opgehef uit hulle omstandighede. Daniel word uiteindelik selfs aangestel as premier in die vreemde koninkryk, en hy oorleef verskeie konings en ryke. Daar's geen einde aan God se genade nie. Kom ons bid. Here, dankie vir hierdie versekering vanoggend, dat U in beheer is in alle omstandighede, en dat U genade oor my so geweldig groot is. Amen. Gaan geniet jou naweek en geniet God se groot genade.